as die Here die huis nie bou nie. Te vergeefs werk die wat daaraan bou. En as die Here die stad nie bewaak nie, te vergeefs sal die wagters daar oorwaak. Gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus. En hy vermenigvuldig dit self ook by hierdie diens deur die soetwerking van sy Heilige Gees. Amen. Nou lees ons saam uit 1 Tessalonisense hoofstuk 4 vanaf vers 13 tot en met vers 18. En jy moet oplet dat die apostel Paulus skrywe aan kinders van die Here. Ek gaan myself onderbreek met die skriflesing omdat ek in die boodskap nie daarheen gaan kan terugkom nie. As ons 1 Tessalonisense 4 van vers 13 lees, dan sien ons hy begin: "Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie." Van hoeveel groepe mense praat Paulus hier? Kyk mooi. Ek wil nie hê julle moet onkundig wees met betrekking tot die ontslapenis, sodat julle nie treur soos die ander. Julle is in Afrikaans die tweede persoon meervoud. Julle. Nou praat hy met die meervoud van jy. Met ander woorde, hy praat met 'n spesifieke groep mense. Julle, kinders van die Here, julle wat in Jesus glo, julle moenie bekommerd wees oor hulle wat al dood gegaan het nie, die ontslape kinders van die Here. Ek wil nie julle moet onkundig wees, julle wat Jesus ken, moenie onkundig wees, moenie gebrek aan kennis hê nie, moenie dom wees dat julle nie weet wat het gebeur met hulle, met die kinders van die Here wat ontslaap het, wat al dood is, soos die ander. Daar's die ander. Hulle is nie deel van die ontslapenis nie, hulle is ook nie deel van die hele nie. Dis die ander wat geen hoop het nie. By implikasie sê Paulus, julle het hoop met betrekking tot die ontslapenis en julle treur nie soos die ander wat geen hoop het nie, want ons, en onmiddellik is hy terug by eerste persoon meervoud. Ek en u maak ons. Ek en julle is ons. So ons wat glo dat Jesus gesterf het en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want, en dis rede, en ek sê altyd, jy moet nooit die woordjie sodat en want en daarom mislees nie, want dan mis jy die woord. Want, rede, die Here self sal van die hemel neerdaal met die geroep, met die stem van die aartsengele, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Die is die bepaalde lidwoord, spesifieke persone, die, nie die ander nie, die wat in Christus gesterf het, sal, nie miskien nie, sal eerste opstaan. Daarna, waarna, na die opstanding van hierdie mense wat eerste opgestaan het, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle, wat nou net opgestaan het, in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde.
Nou, u zal nou duidelijk zien dat Paulus hier praat van hulle wat weggevoerd wordt in die wolken wanneer Jezus weer komt. Die wegvoering van die bruidskerk, die wegvoering van die kinders van die Here. Dis waar ons met elkaar praat, als ons met elkaar praat oor die wegraping. Maar ik ga toch, soos wat die aande aangaan en die diensten aangaan, gaan ik toch voor u probeer een prentje gee van die boek Openbaring. Dis soos dit hier op die kaart uitgebeeld word. Ons het vanochtend gepraat oor die tekens van die tijd. Nou, dit is die tekens van die tijd net voor die wegraping. Die wegraping is die eerste fase van twee fases van die wederkomst van Jezus. Ik zal dit dalk later weer noem en verduidelik. Maar die boek Openbaring, hoofstuk 1 kan een mens nie op een kaart uitbeeld nie. Dis die gezicht wat Johannes sien van Jezus daar die zondagmorgen. Maar dan in Openbaring 2 en 3 beskrywe die Here die kerkdispensatie van Pinkster af tot bij die wegraping. En dan aan die einde van daar die 7 kerkdispensaties, sê die Here, is daar duidelijke tekens wat zal aandui dat die antichrist gaan kom. Die 12e imam, waaroor ek morgen aand, als die Here wil, met u gaan praat en vir u video's gaan wys, videoknippe gaan wys, van hoe nabij ons regtig is en hoe gereed die wereld is voor die openbaarmaking van die antichrist. En ons weet dat die Here Jesus gesê het, hy gaan ons kom haal, sy kinders, voor dit gebeur. Nou as ek vir u sê, ons is so nabij die wereld, wacht al voor die antichrist. En alhoekom hy nog niet gekom het nie, is omdat Jesus ons nog niet kom haal het nie. Nou vanavond praat ons met die oor die wegraping. Nou kijk, daar is theoloog, daar is instanties wat hier die wegraping afmaak en sê dit staan nie in die Bijbel nie. Nou ek gaan vanavond dit met u deel. Jesus is coming again, the second coming of Christ. Have you heard of that? Yeah. The second coming of Christ? Yeah, will he come a third time? I'm gonna be ready that time. Not the second time. Oh my gosh, we're not joking. You can make all the jokes you want, but you won't be joking when we're gone. Yeah. One of these days, we're gonna leave. You guys are gonna be here forever. We're gonna disappear, just like that. Watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming.
I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month. Or he might come next week. Or he could even come... Dis precies hoe dit gaan gebeur. Het jy gesien, hulle sê, vliegtuigloodse sal verdwijn en vliegtuigen sal val. Hulle sê, of dit waar is, dit weet ek nie, maar dit sal baie slim wees as die lugrederye dit doen. Hulle sê dat wanneer een loods aansoek doen om daar die grootspassagiersvliegtuie te vlieg, dan is daar een van die vrae wat hy baie pertinent moet antwoord of hy een Christen is. As hy dan antwoord ja, dan is daar ander wat sê nee. Dan sorg hulle altyd dat as die loods dan 'n Christen is, dan is die co-pilot in die Christen. Of is die Jood, hulle sorg altyd dat ten minste een van die ouens daarvoor 'n nie Christen is, sodat as die Christen verdwyn, die ander ou daarom, die wat nie weggeraak het met die wegraking, die passasier, wat ook nie weg is nie, daarom terug kan vat aarde toe. Slim. Ek het gesien die motorongeluk, ek preek in Ventersdorp, en ek sê, ons jaag hier in die stede rond, hulle het nou extra bane bygebring, nou sien ek die vragmotor rij in die tweede baan, so is jy nou baie haastig, dan rij jy in die heel linkerkantste baan, maar die ouwens in die middelbaan rij met die vragmotors, en die derde baan rij die ouwens van 80 en 90, en daar in die heel buitenkantste baan rij partij ouwens so 120, so as jy 160 rij, dan rij jy die linkerkantste baan by allemaal voorbij, en jy gaan so 'n paar keer links rechts. Ek sê nou, kan jy dink as die wegraping moet plaasvind, wat gebeur met my voort, teen die spoed, en ek is weg, ek wil vir my een plakkerkie laat maak, achter op die buffer, in case of the rapture, this vehicle will be without a driver, en een week daarna, toe kry ek om vriende, hier sê, ek het een plakkerkie, maar ek het hom nog nie opgeplak nie, maar hier sê, want dan kan ek hom nou nie vir u wys nie, hier sê, ek het hom gekry, in geval van die wegraping sal hier die motor sonder 'n bestuurder wees. Vriende, dit gaan regtig gebeur. Dit gaan die grootste ramp wees wat die aarde gaan tref. Nou ek gaan vanavond vinnig in die tyd wat oor is, gaan ek vinnig vir u uit die Bybel uit wys dat die wegraping 'n realiteit is. U weet, ek het op 'n stadium het my vrou vir my gesê om die radio aan te skakel en ek moet luister, dat daar is een sekere professor, hy het ook boeken geskryf, oor die boek Openbaringe, en toe het hulle met hom een gesprek, een oop gesprek, oor RSG, en die gesprek is uitgesaai, die 16de Mei in 2004, toe het hier die professor, het hy oor die radio gepraat, en jy kon inbel, en toe sê hy, alles in die boek Openbaring moet jy symbolies lees, want dis nie letterlik nie, jy kan dit nie letterlik opvat nie, dis symbolies. Ek het hom ingebel, ek het ingeskakel, en hulle het my op die lig gesit, ek was lewendig op die lig oor RSG, maar nie lang genoeg om alles te kon sê wat ek sê nie, want hy het vir hulle gewys, hulle moet my afsny, en toe sê hy, oeps, daar verloor ons om. So, partij professor kan lieg ook, lyk het my, want ek was nog besig om te praat, toe druk hulle my dood, want ek het hom 'n paar vrae gevra wat hy nie kon antwoord nie. Maar, ek het hom gevra, as jy dan nou na die Bybel kyk, en dis alles symbolies in Openbaringe, dan sien ek in Openbaring 19, kom Jesus by sy wederkoms, en hy vang die antichrist, en die dier en die valse profeet, ons sal, as die Here vertoef om te kom, by dit uitkom, hier by sy wederkoms, sal ons daar oor praat. Ek sien dit gaan gebeur, hoe verklaar jy dit symbolies? Is dit een symboliese wederkomst van Jesus, of gaan hy rechtig kom? Gaan hy rechtig weer kom, of is dit net symbolies? Wat vat jy symbolies in die boek, en wat nie? Is Jesus symbolies? As Jesus is, dan is die antichrist ook. As Jesus nie symbolies is nie, dan is die antichrist ook nie symbolies nie.
Jy kan nie een symbolies vat aan die ander nie. Ek het hom 'n ander vraag gevra. Ek het vir hom gevra, die Bybel praat van die Antichris as 'n mens, as die seun van die verderf. Hy is 'n mens, hy verskyn. Hy plant 'n merk in op mense se hande. Is dit symbolies? Hy maak dat hulle nie kan koop of verkoop sonder die merk nie. Is dit symbolies? Hy gaan die mense kontroleer en beheer. Is dit symbolies? Ek lees in die Bybel in Openbaring dat ek sien dat die mense voor die troon of onder die troon vergaar die siele van hulle wat die Antichrist doodgemaak het. Is dit symbolies? So het ek hom 'n paar vrae gevra. Ek het hom onder andere gevra, die Here Jesus sê hy gaan die duivel bind vir 1000 jaar. Is dit symbolies of letterlik? Hy sê nee, die duivel is klaar gebind toe Jesus gekruisig is en nou is die duivel klaar gebind. Toe sê ek vir hom, maar die Bybel sê dan hy loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind en verskeer. Toe sê ek, sê ja, maar dis soos 'n hond aan 'n ketting. Sê ek, o, dan moet hy net vir my sê, waar op hierdie aarde trek die duivel se ketting styf, want oor 'n paar jare gaan ek aftree, dan wil ek net so eentjie verder gaan aftree, daar waar die duivel nie kan bykom nie. Waar op hierdie aarde is daai plek? Daar wil ek gaan aftree. Hy kon nie vir my een gee nie, toe ek nou maar die plek gevat wat ek kon kry om af te tree. Daar loop die duivel ook rond. Nog altyd, hy is los. Nou goed vriende, dit is nie symbolies nie. Hierdie boek is 'n letterlike openbaring van groot waarhede. Nou, as ons dan so sê vir mekaar, wat sê ons vir mekaar van die wegraping? Ek gaan met u 4 gedagtes deel oor die wegraping vannag. Ek gaan vir die eerste keer gaan ek vir u in punt 1 gaan ek 7 vrae vra met antwoorde. Dan gaan ek vir u 5 redes gee vir die wegraping. En dan gaan ek vir u bewyse in die Bybel gee dat die woord in Openbaring in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17 weggevoer. Die Griekse woord harpagetsometha is om met krag, met briete krag weg te vat. Dis wat die woord beteken. Sê dan vir my, wat bedoel Paulus as hy sê as die Here Jesus kom, dan gaan hy sy kinders met briete krag wegruk na hom toe. Wat beteken dit? Kan jy dit, moet jy dit simbolies vat? Gaan ons dan nie na die plek toe wat hy vir ons berei het nie? Is dit ook simbolies? Is die hemel ook simbolies? Nou ek kan nie glo dat professor sulke dom dinge kan sê nie, maar ek dink dan hulle dink die mense is so dom dat hulle dit sal glo. Daarom sê hulle dit. Hulle is nie regtig so dom nie. Hulle dink hulle praat met dom mense. Nou is ons nie almal so dom nie, nê. Hoe het Langehoven gesê die helfte van julle is Bobbejaane. Toe sê hulle vir hom, jy moet jou woorde terugtrek. Toe sê hy, goed, die helfte is nie Bobbejaane nie. Nou goed. Nou, dan gaan ek met u praat oor die verskil tussen die eerste fase van Jesus se wederkoms en die tweede fase van sy wederkoms. En hierdie twee fases lê 7 jaar uit mekaar uit. Nou goed, daar het ons die 4 punte. Kom ons begin dadelik met die 7 vrae. Verklaar vir my die volgende skrifdele as daar nie 'n wegraping is nie. Verklaar vir my hierdie skrifdele as daar nie 'n wegraping is nie. Lukas 21:28. Daar staan hierdie woorde. En as hierdie dinge begin gebeur. Nou ons het vanmôre na 'n klompie dinge gekyk. Ek het vrie van 'n klompie dinge gelees, daar in Matteus 24 en Haggai 2, Jesaja en so meer. As die dinge begin gebeur van nasies wat bewe, onderlinge opstande, oorloë, pestsiektes, geweld, misdaad, korrupsie, moord en doodslag, pestsiektes, al hierdie ellendes, droogtes, oorstromings, as al hierdie goed so eskaleer en so toeneem, soos dit nog nooit was nie. Vriende, ons het vanmiddag gaan praat. Weet jy, in my kinderdae het ek van hierdie goed niks geweet nie. Daar was nie sulke goed nie. U wat saam met my groot geword het, weet dit. Jesus sê as hierdie dinge begin gebeur, as hy nou vra, nou wat is hierdie dinge wat begin gebeur? Dis die dinge wat ons vanmôre so vinnig na gekyk het, sommer net so lig raak. Gaan lees dan Lukas 21 en Matteus 24. In Lukas 21 se eerste verse tot by vers 28 gee die Here Jesus 'n klomp goed, noem hy al die dinge. Dan kom hy by vers 28 en dan sê hy as hierdie dinge wat ek nou net in al hierdie voorafgaande verse vir julle genoem het, as hierdie dinge begin gebeur,
As dit begin gebeur, hierdie dinge, watter dinge, gaan lees die voorafgaande verse, ek het nie tyd nie. As dit begin gebeur, dan, kyk dan na bo, en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. As hierdie dinge, wat ek nou net vir julle genoem het, al hierdie lelike dinge, hierdie pestsiektes, hongersnote, oorloë, geweld, al hierdie goed, die opmars van die antichris, hierdie afgoderij, al hierdie dinge wat verkeerd gaan, as dit begin erg word en begin gebeur, wat voorheen nooit daar was nie, kyk dan op, want julle verlossing is nabij. Hoe verklaar jy die tekst, as daar nie 'n wegraping is nie? Ek het 'n verklaring vir die tekst. Ons verlossing is nabij. Jesus gaan ons kom haal. Ons gaan verlos word van dit. Dis wat daar staan. Kom ons gaan verder. Jesus maak hier twee grootstellings, nee. Dis nog nie die einde nie. Maar die dinge begin gebeur en hy het gesê, dis die begin van die smarte. Dis nog nie die einde nie, sê hy in Matteus 24. Hy het die volgende gesê, het ons het lees. Dis nog nie die einde nie. Dis die smarte wat kom. Ons gaan verder. Hy sê in vers 36 van Lukas 21, nadat hy in 28 gesê het, kyk op, sê in vers 36 hierdie woorde, waak dan en bid altyd deur. Waak en bid altyd deur. Nou vraag ek jy, bid, waak en bid een atheïs. Waak en bid een ongelovige. Wie waak en bid? Kinders van die Here. Is ek reg? Kinders van die Here waak en bid mos. Ongeredde mense, heidene, ongelowiges, waak en bid mos nie tot die Here nie. Wie bid tot die Here? Sy kinders, hulle wat om aanbid, bid tot hom. Hoor wat sê Jesus vir hulle, wat in hom glo. Hulle moet waak en bid. Kinders van die Here, sê Jesus, julle moet waak en bid. Hoekom moet ons waak en bid, Here? Waak en bid altyd deur. Hoekom? Sodat. Hoekom? Hier staan dit. Sodat julle waardig geag mag word. Waardig geag mag word om al hierdie dinge, wat ek nou net genoem het, wat kom, kan ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Staan dit so, dominee? Dit staan so in jou Bybel. Hoor mooi, verstaan die Afrikaans? Waak en bid, lieve kind van die Here, dat jy die dinge wat kom, wat Jesus gesê het, kom, kan ontvlug, kan vryspring, nie deur dit gaan nie, dit gaan nie oor jou kom nie, as jy waak en bid en jy is gereed, gaan jy dit ontvlug en voor Jesus staan. Ons kom daarby, wanneer ons met u praat oor die rechterstoel. Dat jy waardig geag mag word, om dit wat kom te ontvlug en voor Jesus te staan, sê hy self in Lukas 21 vers 36. Nou vraag jou, as daar nie 'n wegraping is nie, hoekom sê hy vir sy kinders, hulle moet waak en bid, sodat hulle die verskriklike dinge wat kom, kan ontvlug, kan vryspring, en daar voor hom staan. As daar nie 'n wegraping is nie, gaan ons mos deur dit. Verklaar die tekst. En weet jy wat sê hy daar? Hy sê dat jy waardig geag. Wie gaan jou vanavond, my liewe hoorder, wie gaan my waardig geag, om die groot verdrukking en dit wat kom, te ontvlug en voor Jesus te staan. Net hy sal my waardeer. Net hy sal jou waardeer. En die waarde wat hy aan jou en my gaan heg, is 'n bloedgewaste wedergeboorte. 'N geredde siel. Jy moet bloedgewas wees. Jy moet Jesus ken as jou verlosser en saligmaker, dan is jy sy kind. Dan is jy in Christus. As jy sterf daai oomblik as hy kom, gaan jy op eerste opstaan. As jy nog lewe, sê Paulus, sal jy saam met hulle wat opgestaan het, weggevoer word. En die dinge wat kom, ontvlug. Verklaar die skrif. As daar nie 'n wegraping is nie. Ek gaan vandag aan. Daar is 'n volgende een, die derde een. In 1 Tessalonisense 5 vers 2 en in Openbaring 1 vers 7 staan daar twee tekste. In 1 Tessalonisense 5 vers 2 staan daar, hy kom soos 'n dief in die nag. Openbaring 1 vers 7 sê hy kom en elke oog sal hom sien. Nou vriende, as daar nie 'n wegraping is nie, dan weerspreek die Bybel hom. Want 'n dief kom in die nag, elke oog sien hom nie. Inteendeel, 'n dief kom wanneer niemand hom sien en verwag nie. So,
Hier in 1 Thessalonicense 5 vers 2 praat Paulus van die skielike komst, die wegrukking, die wegvoering van die kinders van die Here. Onverwachts en skielik, soos een dief, kom haal hy net sy kostbares en hulle is weg. As dit vannacht zou gebeur, sal hulle morgen vroeg in Suid-Afrika wakker word en die kinders van die Here is weg. Maar aan die andere kant van hierdie wereld is dit dag. En daar zal dit gebeur soos wat ons gesien het. Helder oordag. Hulle sal die ongelukke sien, hulle sal die karre sien, hulle sal die leestoele sien, hulle sal die plekke sien, en skielik is die kinders van die Here weg. Soos 'n dief. Maar 1 vers 7 van Openbaring wys na die dag, want die Here het nie die wegraping aan Johannes openbaar, nie, hy het dit aan Paulus openbaar. Aan Johannes openbaar die Here Jesus, dit wat kom op die aarde. En daarom deel die boek Openbaring amper niks met wat in die hemel aangaan, nie, behalwe Openbaring 5. Is al waar ons iets kry wat in die hemel aangaan. Verder is alles wat op in die openbaring geopenbaar word, wat met die mense op die aarde gaan gebeur, tot aan die einde by die oordeelsdag. Goed, verklaar vir my Lukas 17 vers 34, Matteus 24 vers 40, en so meer. Lukas 17 34 sê, ek sê vir julle, in daardie nag sal twee op een bed lê, een sal aangeneem word, een sal verlaat word. Hy sê, twee vrouwe sal by die meelmaal, vers 36, twee sal op die land wees, een sal gaan, een sal bly. As dit vannacht hier in Suid-Afrika gebeur, sal jy morgen wakker word, meneer, jou vrou is weg, sy is gered, jy nie. Jy sal morgen vroeg wakker word, mevrou, jou man is weg, hy is gered, jy nie. Julle sal morgen wakker word vir skoolkinders, jou papa en mama is gered, hulle ken vir Jesus, jy nie. Jy het achtergeblei, Jesus kom haal net sy kinders, en jy word morgen vroeg wakker, papa en mama is weg, jy het ongered achtergeblei. Dis dalk andersom. Morgen vroeg word jy wakker, meneer en mevrou, julle is ongered, julle kinders is gered, en hulle is weg, hulle is nie ontvoer nie. Jesus het sy bloed gewas, dis kom haal, julle het achtergeblei. Maar aan die andere kant van hierdie wereld is dit dag, daar is twee op die land, die een gaan, hy is gered, die ander een bly. Daar in die kantoor sit hulle in werk, die een wat gered is gaan, die ander een bly. Dit staan in my Bybel. As daar nie een wegraping is nie, verklaar dan vir my hierdie skrif. Sê dan vir my, waar gaan dit gebeur? Laat partij gaan en partij bly. Twee op bed, twee op die land. Waar? As daar nie een wegraping is nie. Wanneer? Die vijfde, verklaar vir my. 2 Thessalonicense 2. As daar nie een wegraping is nie. En hier is Paulus. Want die Here het dit aan hom openbaar. En hy sê dit in 1 Korinthe 15, dat God aan hom 'n openbaring gegee het, wat hy nie aan Johannes gegee het nie, dit was nie nodig nie. Paulus het die volle openbaring van die wegraping gehad en van die lewe na die dood. Maar hoor wat sê Paulus, hy sê, julle moet nie ontsteld word nie, broeders, oor die wederkomst, met die oog op die wederkomst van onze Here Jesus nie. En ons vereniging met hom, om gauw julle verstand te verloor, verskrik te word nie. Hoor nou mooi, laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom, en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf. Nou, die woord apostasia, vir afval, dis vroulik, interessant, dat hier die afval ook wegvat kan beteken. In die Grieks is dit vroulik, met andere woorde, dit kan ook beteken, die bruid is vroulik, weggevat. Hoor wat sê Paulus, want eers moet die wegvat, vroulik, kom, en die mens van sonde geopenbaar word. Wat sin maak, eers moet die bruid weggevat word, dan moet die mens van sonde kom. Hoor nou, dan word hy geopenbaar, die seun van die verderf, die teestander wat hom bo, verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, so dat hy in die tempel van God, as God sal sit en voorgee dat hy God is. Want dit ek altyd vir julle gesê, het ook nog by julle was nie. En nou, julle weet wat hom te hou,
zodat hij op zijn tijd geopenbaar kan worden. Want die verborgenheid van die ongerechtigheid is al aan die werk, net totdat hij wat nou teeuw uit die weg geruim is, en dan zal die ongerechtige geopenbaar worden. Hij wat die Heere met die asem van zijn mond zal verdelg en door die verschijning van zijn wederkomst tot niet zal maken. Verklaar voor mij hier die skrif als daar niet een wegraping is niet. Want wat zei Paulus hier? Paulus sê, hier moet eerst een vrouwelijke wegvat kom, apostasia. Dit kan ook beteken, sê die partij mense, soos in ons taal staan, een groot godsdienstige afvalligheid, wat in elk geval ook so is. Maar hy sê dit, hoe dit ook al sê, hoe jy nou ook al die apostasia wil verklaar, hier die vrouwelijke wegvat of wegval, of die bruid, die kerk gaan wegval en verval, voordat die antichrist kom, en of die Heere Jezus haar gaan kom haal, voor die antichrist kom, maak nie regtig verskil nie. Maar hoor wat sê, hy sê, dan kom die antichrist. Hoor nou mooi, dan gaan die antichrist kom, en wat sê hy van hom? Hy sê, hy gaan kom, hy is al aan die werk, hy is nou al aan die werk, die antichrist, hy is nog nie geopenbaar nie, maar hy is al aan die werk, sê Paulus, net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is, dan sal hy geopenbaar word. Paulus sê, die antichrist is aan die werk, maar hy is nie geopenbaar nie, want daar is iets, iemand wat keer dat hy geopenbaar word. Hy wat nou teehou, op Pinksterdag kom die Heilige Gees, hy word uitgestort, op die 120 in die boven vertrek, en die Heilige Gees woon en werk, ons leef nou vanavond, in die tijd van die uitgestorte Heilige Gees, hy woon en hy werk, hy oortuig van sonde, hy woon in die hart van die kinders van die Here. Wanneer gaan die Heilige Gees weer? By die wegraping. Eindig die Heilige Gees dispensatie. En nou kan die Heilige Gees nie teruggaan, hy het op Pinksterdag gekom, hy kan nie teruggaan in my hier los nie, want hy woon in my. Die Gees van God kan nie weer uit my uitgaan nie. Die dag by wedergeboorte dat hy hier binnen kom woon, hy woon nou hier, en nou getuig die Gees saam met my Gees, dat ek Godse kind is, Romeine 8 vers 16. En die dag, as Jezus my kom haal, as hy sy kinders kom haal, gaan die Heilige Gees, as het ware, die bruid aan Jezus, halfpad voorstel, soos een bruid, dier haar vader gebring word, en die Heilige Gees gaan die bruid, halfpad aan die bruidegom oorgee, sê Paulus in 1 Thessalonians 4, wat ons gelees het, en ons gaan saam by, na Christus, en by hom wees, hy kom nie tot op die aarde, in 1 Thessalonians 4 nie, gaan lees het maar mooi, ons ontmoet hom in die lucht, halfpad, dan is die Heilige Gees weg, net totdat hy wat nou teehou, die Heilige Gees dispensatie, en die Antichrist dispensatie, kan nie gelijk loop nie, die Heilige Gees se dispensatie en hy werk, die Antichrist werk ook, maar die Heilige Gees is geopenbaar op Pinksterdag, die Antichrist nog nie, eerst moet hier die geopenbaarde Heilige Gees dispensatie eindig hy weg, dan word die Antichrist geopenbaar, en dan sê Paulus, nadat hy geopenbaar is, sal die Heere Jezus hom by sy verskyning vang en vernietig en verdelg. So ons sien dus, hier gaan een wegvoer plaasvind, dan kan die antichrist geopenbaar word, want hy word nou tegenhou, totdat hy wat nou tegenhou die weg is, en dan sal hy openbaar word, en dan sal Christus met sy verskyning, in openbaring 19, Zacharia 14, sal hy hom vang en vernietig, ons kom daarby in die boodskappe wat kom. Maar verklaar vir my die skrif, as daar nie een wegraping is nie, ek gaan vinnig aan, verklaar vir my, 1 Thessalonians 4, vers 16 en 18, wat ons saam gelees het, die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, hulle gaan eerste opstaan, daarna sal ons wat nog lewe saam met hulle, in wolke weggevoer word, die Heere tegemoet in die lig. Verklaar die skrif, as dit nie een wegraping is nie, wat is dit? Wat bedoel die Bybel dan? Hulle, daar is mense wat eerste gaan opstaan, die wat in Jezus gesterf het, gaan eerste opstaan, daar die oomblik as Jezus weerkom, by die eerste fase, en dan gaan die kinders van die Heere saam met hulle, weggevoer word die Heere tegemoet in die lig, en so gaan ons altyd by die Heere wees. As daar nie een wegraping of een wegvoering is nie, verklaar net vir my die skrif. Weet jy wat sê een wyse tokkelok vir my, toe ek moet om oor hierdie tekstvers praat, toe sê dit staan net een plek in die Bybel. Ek sê, hoeveel plekke in die Bybel staan daar, Jezus het geween? Hoeveel plekke in die Bybel moet die ding staan voor het bedoel word?
Hoeveel plekken in die Bijbel staan daar dat God vir Adam en Eva gesê het, sien julle daai boom? As julle daarvan eet, gaan julle sterf. Hoeveel maal staan dit in die Bijbel? Het God nodig om een ding meer as een keer vir een mens te sê? Moet het meer as een plekke opgeskryf word? Hy het nie elke aand, die Bijbel sê het elke aand met Adam en Eva gaan wandel. Maar hy het hulle nie elke aand boom toegevat en gesê, sien julle die boom, onthou, onthou, pas op. Hy het vir hulle eenmaal gesê gewys en God het verwacht dat hulle hom sou glo, want God is nie een man dat hy sal lieg, sal hy iets sê en dit nie doen nie. Hy het net nodig om het een keer vir jou te sê. Ek het net nodig om vir my kind een keer een ding te sê, ek bedoel het die eerste maal. Hy moet nie wacht tot ek om dreig nie. Ek het het die eerste maal bedoel, daarom moet hy dit doen. Dis gehoorzaamheid. En dis ongehoorzaamheid en een leen wat ons uit die paradijs uit het. Dis ongehoorzaamheid en een leen wat mense in die hel het. En daar staan dit. Verklaar die skrif, as daar nie wegraping is nie. Weet jy wat sê die Engels? Weet jy wat sê die Engels van hierdie woord? Harpagetsometha. Hoor wat sê die Engels? Die Engels sê, to take by force, to snatch away. Verklaar vir my, hierdie skrif, as daar staan in vers 16, die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Openbaring 20 vers 5 en 6 sê, die ander het nie opgestaan tot na die 1000 jaar nie, die tweede opstanding. Hier sê eerste opstanding voor die 1000 jaar van vrede en die Bybel sê die ander het nie opgestaan voor aan die einde van die 1000 jaar nie. Verklaar vir my die skrif, verklaar vir my hier die skrif, as hy sê party mense staan op voor die 1000 jaar en ander mense staan eers op na die 1000 jaar. Wie staan op voor die 1000 jaar, wie staan op na die 1000 jaar? As jy die Bybel mooi gaan lees, dan sal jy sien in Openbaringe 20 vers 11, 12 en 13 en na hierdie dinge, na die 1000 jaar, het ek gesien al die dode staan klein en groot voor God. Tweede opstanding, die dode wat ongered gesterf het. Nou vriende, ek het 7 vrae gevra oor 7 skrifdele. Ek gaan vinnig aan. Dit gaan skielik wees. Daar is 5 redes. Die eerste is, dit beëindig die bruid, die Heilige Gees of die Pinksterdispensasie. Openbaring 2 tot 4. Dan maak dit die pad oop vir die Antichristdispensasie of die Groot Verdrukkingdispensasie, hoe jy dit ook al wil noem. Dit baan die weg vir die komst van die Antichrist volgens 2 Thessalonicense 2 of 1 Thessalonicense 2 vers 6 tot 10, Matteus 24 vers 12, Markus 13 vers 35 en 37. Ja, en soos ons gesien het in Lukas 21, dit is 'n ontvlugting vir die kinders van God uit hierdie vervloekte wêreld. God het hom in Genesis 3 vers 17 vervloek vanweë die sondeval en hy kom sy kinders uit hierdie vervloekte wêreld uithaal, want hy het 'n saak met hierdie vervloekte wêreld en die mense wat hom verwerp het. Kom daarby. 5. Dis 'n ingryping van God. Niks te doen met een mens of wat ook al nie. Dis die Here self wat het gaan doen en dis selectief. Hy kom haal sy kinders. Hy los die ander. Hy kom vat sy kinders huis toe. Daar's bewyse in die derde plek, 'n klomp, dat die woord harpagetsometha in 1 Thessalonicense 4 vers 17 beteken wat het sê, dat hy ons gaan wegvoer, wegruk, met krag, met goddelike krag, met die almag van God, niks, niemand, geen bloedgewaste, sal in sy graf bly lê. Geen bloedgewaste sal in die dood bly, die oomblik as Jesus sy kinders kom haal, by die wegvoering of wegraping nie. Hulle sal opstaan, elke een, en geen lewendige kind van die Here, geen geredde sondaar, geen weergebore kind van die Here wat nog lewe daai oomblik, sal op hierdie aarde agterbly nie. Of jy nou op die bed lê en slaap, en of jy nou op die land werk of in die kantoor, die Here sê of jy in 'n vliegtuig is of in 'n kar, jy sal gaan, want jy sy kind, hy kom jou haal. Hy het nie 'n saak met wat agterbly nie. Kom haal sy kinders, dis die oomblik. Hoor mooi. Mooi, daar is bewyse. Die woord harpagetsometha beteken wat het sê, om met krag weg te voer, weg te ruk, op te ruk,
En nou sê 1 Thessalonians 4 vers 16 nogal opterik in wolke. Die Griekse woord is apagesomatha, harpagesomatha en nephelas. Harpagesomatha en nephelas. Weggerik met kracht in die wolke in. Opgerik met kracht in die wolke in, sê die Grieks. Letterlijk. Die Engelse King James. We which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. As jy dan die Afrikaans verstaan nie, hoor het dan in hierdie taal. We who are still alive will be caught up together. Saam met hulle wat nou net opgestaan het, together, weggevoer, caught up, opgeruk. Opgeruk. Hoor hierdie een, in Matteus 11 vers 12, waar Jezus sê, die koninkryk van God het gekom, en die bestormers gryp dit met geweld. Hy praat van hom, hy is die koninkryk van God, en die bestormers gryp hom met geweld. Hulle het hom met geweld, hulle het hom gevat, hom gekruisig. Een paar keer wou hulle het al doen, hulle wou hom doodgooi met klippe, ook, hy moes een wonderwerk doen. Maar wat sê Jezus hierso? Hy sê in Matteus 11 vers 12, die bestormers gryp die koninkryk van God met geweld. Wat sê die King James? And the violent take it by force. En wat sê die Grieks? Wat sê die Grieks hierso? Kai biastai harpatsousin auten. Harpatsousin, hier is die Griekse woord weer. Harpak het sommige aan sy verbuigde vorm, gryp met kracht, gryp met geweld. Die derde een, in Matteus 12 vers 29, hoor hier so, wat sê die Heer Jezus, kan iemand in die huis van een sterk man ingaan en sy goed roof, as hy nie eers die sterk man geboei het nie, en dan gaan hy sy huis beroof. Wat is die woord in Grieks vir beroof? Om te steel, om weg in te breek, om met geweld een deur, een venster oop te maak, in te gaan, die kostbare goed weg te steel. Wat is die Griekse woord vir die aksie? Hoor die so, hoor wat sê die Grieks? Wat sê die Grieks van dit? Die Grieks sê, auto harpagai, auto harpatsai. Hy sê uitdrukkelijk die woord harpatsai in sy verbuigde vorm. Wat sê die Engels? And spoil his goods, except he first bind the strong man, and then he will spoil his house. Toe gaan kyk ek in die Oxford woordeboek, wat bedoel die King James, as hy sê, and spoil? Wat beteken die woord spoil? Die woord spoil is to take by force, to plunder. Wat sê Paulus? Die Griekse woord harpak het sommige beteken, dat die Heere Jezus met briete kracht, met sy goddelike almag, die wereld gaan beroof, hy gaan die wereld plunder, en wat gaan hy kom steel? Steel in aanhalingstekens, wat gaan hy wegroof? Hy gaan sy kinders kom wegroof, uit die goddeloze wereld uit. Dis wat die woord beteken, in een ander verband. Hoor nou mooi, hoor hierso, Matteus 13 vers 19, die vierde een, en die bose roof, wat in sy hart gesaai is. Jezus praat van die goeie saaier wat die saad saai. Val in die goeie land, val langs die pad, val in die dorings tussen die klippe, jy ken die verhaal. Hoor wat sê die Jezus, en die bose roof, wat in sy hart gesaai is. Wat sê die King James? Then cometh the wicked one, and catcheth away, that which was sown in his heart. Catcheth away. Catcheth away. Wat sê die Grieks? Wat sê die Grieks? Ho poneros, kai harpat sy, espagernenon. En hier is die woord weer. Poneros is die bose, harpat sy, roof met kracht, vat met geweld, dit wat in sy kardia, in sy hart gesaai was, kardia's hart, met geweld, steel hy weg, roof hy weg, wat in die hart gesaai is. Elke keer is die selwe woord, sê elke keer beteken het die selwe, om te steel, om het geweld te vat, om te roof, om weg te neem. Ek gaan die 15 noem, Johannes 6 vers 15. Wat staan in Johannes 6 vers 15? Hulle wou die Heer Jezus neem, jy ken dit, jy weet, daar het is dag gekom dat hulle gesê, Hosanna vir die seun van David, hulle het hulle kleren in die straat vir hom gegooi, palling takke, hy ry op een donkie in Jerusalem, Hosanna, hulle wil hom koning maak. Wat staan aan jou Bybel, daar staan in jou Bybel in Johannes 6 vers 15, dat hulle hom wou neem en met geweld koning maak. In daardie geval is geweld nou soos ons sal praat. Hulle wil die Heer Jezus met alle geweld koning maak.
Met andere woorden, hulle wil hom letterlijk vat, hulle wil een kroon op zijn kop zetten, hulle wil een koningskleed voor hom aantrek, en hulle wil hom vat en hom op die troon van vader David gaan neerzetten en voor hom neerbuig als ons koning. Hulle wil dit met alle geweld doen. Jezus moest een wonderwerk doen en weggaan, want dit was nog niet die tijd om gekroond te worden als die koning van die Joden nie. Dit komt nog in die 1000 jaar. Maar hulle wil met alle geweld die dag koning maken. En wat is die Griekse woord? As hy sê, hulle wil met alle geweld koning maken, in die mooiste van die woord. Wat sê die King James? Jesus perceived that they would come and take him by force to make him king. And take him by force to make him king. To take him by force. En wat sê die Grieks? Kai hard pad zijn out toe. Ina. Hier staan dit weer. Kai hard pad zijn. Diezelfde woord. Diezelfde woord is niet in Thessalonicense 4 vers 16. Dat de Heer Jezus gaan komen en ons gaan wegvoer met alle geweld. Niks gaan dit keer nie. Die woord sê, niks gaan keer dat Jezus ons met goddelijke almacht wegruk, wegvoer. Take by force. En als dit niet zo is, nie vrienden, dan ligt Paulus. En als die woord harpagen, dan een harpaget soms dan niet betekent to take by force nie, dan is die Bijbel verkeerd vertaal. Want oralster sê dit, hier die woord betekent to take by force. Ek lees vir die 16 in Johannes 10 vers 12. Hoor hier so. Die Heer Jesus vertel die verhaal, hy is die goeie herder, Johannes 10, die goeie herder hoofstuk. Hij zegt die goeie herder, hij zegt maar die slechte in. Hij zegt die wolf kom onder die schapen in. En hij vangt die schapen. Nou, hoe vangt een wolf een schaap? Hij komt bij hem, dan kijk hy die trop so dier en zei: jongen, ik heb nou lang laas het schaap chop gehad. En nou kijk hy die vetsteen uit. Dan zei hij: hey, jij bent nou niet skrik nie, maar ik ga naar jou beginnen eet. Is dit soos het gedoen wordt? Nee, je weet ons. Hoe wordt een schaap gevangen door een roofdier? Je ziet ons op die TV op Animal Planet, hoe trek een leeuw een bok neer. Je ziet ons die geweld, die brute geweld, die kracht waarmee die dier, die roofdier, die prooi bespring en om het geweld neertrek. Die Heere Jesus sê, so vang een wolf een schaap. En wat is die woord wat hy gebruik? Hoor wat sê die King James? And the wolf catches them. En die wolf vang hulle. Wat sê die Grieks? Kai ho lukos, en die wolf, lukos is wolf, kai ho lukos, harpat sy auta, en die wolf vang hulle, harpat sy, met kracht, take by force, dis die woord in Grieks, take by force, en as een wolf een skaap, take by force, if a wolf takes a sheep, by force, as hy hom met kracht en geweld vat en neertrek, sê Paulus, in 1 Thessalonicense 4 vers 16, Jezus gaan ons met kracht en geweld wegruk naar hom toe. Dis wat het sê, dis wat het bedoel. Ek gaan vannacht aan, daar is een 7e een, Johannes 10 vers 28, ons ken dit. Jezus sê, ek gee hulle die ewige lewe, hulle sal nooit verlore gaan nie, tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Vers 29, die volgende een. My vader is groter as ek, en niemand sal hulle uit my vader sy hand ruk nie. Wat sê die Grieks? Wat sê die King James? Kom ons kyk vandag, wat sê die King James? And no one is able to pluck them out of my hand. And no one shall, neither shall any man pluck them out of my father's hand. Neither shall they be able to pluck them out of my hand. Pluck them out of my father's hand. Wat sê die Grieks? Wat sê die Griek? Die Grieke sê, kai oudeo dinatai harpat sein ektes geros. Geros is hand. Ektes geros. Harpat sein ektes geros. Om te ruk met kracht uit my hand. Om te ruk met kracht uit my hand. Hy sê, as ek jou gevat het, sal nie die duivel of enige iemand jou ooit daar kan uitruk met kracht of met geweld nie. Hoe het jy en ek gemaak, ek het prachtige dinkie toys gehad, vandagse kinders weet nie wat is dinkie toys nie, maar julle ons sal weet wat was een dinkie toy en een kogie toy. Ek het die mooiste Opel Kapitaans en Jaguars en Minis
gehad en Dinky Toys, hulle het so op die muurtjie gestaan. My boetie is 15 jaar jonger as ek, toe een dag weer by huis kom, toe speel hy daar in die sand met iets en hy sien my en hy steek hom weg. Ek sê, wat doe jy daar? Wat maak ek? Ek is 15 jaar ouder as hy. Ek vat hom. Wat maak ek met die Mini? Wat maak ek met die Jaguar? Ek vat hom met geweld uit sy hand uit. Ek ruk hom uit sy hand. Wat het jy met jou pop gemaakt as sy hom het? Jy gaan vat hom met geweld uit sy hand uit. Jy ruk hom uit. Jy maak hom op, jy vat hom met briete krag. Jy vat hom. Die Heere sê, nie die duivel uit die hel uit, sal sy hand met briete krag oopmaak nie, haar pagge. Niemand kan jou en my daar uit ruk nie. Hy sê, maar hy gaan ons met die briete krag ruk as hy kom. Halleluja. O, wonderlik. Ek raak so opgewonde. Hoor hier so, hy gaan ons kom haal. Hoor hier so, lewendig of dood, I'm going to heaven. Wat is die advertentie? Wanted, dead or alive. Dead or alive, maar ek gaan hemel toe, Jesus gaan my kom haal, uit die graf uit, of lewendig uit die bed uit, uit die kar uit, maak die saak waar ek is nie, hy gaan my kom haal, ek gaan hemel toe, ek is bloed gewas, ek is weergeboor, ek is sy kind, wat van jou, hoor ek gaan vandag aan, daar is nog een, in Handelinge 9, in Handelinge 9, vers 38, Handelinge 9 vers 38, 39, dis daar die mooie verhaal, waar Filippus die hofdienaar, na die Here toe lei. Filippus lei die hofdienaar na die Here toe. Nou, dit is een verhaal wat ons baie goed ken, want baie instanties gebruik dit om te sê wat methode jy in Okasta gedoop moet word, alhoewel die Bybel nie daar dit sê nie. Maar wat die Bybel wel daar sê is baie belangrik, en daarvan kan ons kennis neem. Wat sê die Bybel aan Handelinge 8 vers 39? Toe Filippus die hofdienaar klaar gedoop het, het die gees van die Here Filippus skielik weggevoer, en hy is in Asdod gevind. Wat gebeur hier langs die pad in Noord-Afrika? Waar ook al. Filippus klim by op die waai, lei hom na die Here toe, klaar na die Here toe gelei het. Weg is Filippus. Hier ry die ou alleen met sy donkiekar verder. Waar is Filippus? Die is plat vlaktes, ek sien hom nergens hardloop nie, ek sien jou stofstreep nie. Filippus is weg. Filippus is in Asdod neergesit, saggies. Wie het dit gedoen? Die Bybel sê die gees van God het Filippus weggevoer. Nou as die gees van God Filippus daar kan optel by die wa en hom in Asdod gaan neersit, saggies, dan kan die gees van God my optel en my saggies hemel toe vat. Of denk jy, dis nie vir Godse gees moontlik nie? Wat een prachtige type van die wegvoering. Wat sê ek die King James? The Spirit of the Lord caught away, Philip. Caught away. Caught away. Hy het hom weggevat. Wat sê die Grieks? Wat sê die Grieks? Wat sê die Grieks? Pneuma is gees, Kirion van die Here, herpatsen, met kracht gevat, weggevoer, Philippen. Met kracht weggevat, Filippus. En die gees van die Here het Filippus met kracht weggevat, daar by die wa, die Ethiopier, of wie ook al is, het het met sy eie oog gesien, hoe Filippus net verdwijn. En hy is weg. En ons lees in die Bybel, hy is in Asdod gevind, een dorpie daar vandaan, maar kilometers, het hy hom gaan neersit. Sy werk was klaar, toe kom haal hy hom. En hy vat hom weg. Daar is een, in Handelinge 23 vers 10, vir my die mooiste een, van die wegraping, die mooiste type, Paulus self. In Handelinge 23 vers 10, is Paulus aan die preek. Die skare word vir hom woedend, oor hy vir hulle die evangelie reguit bring. Hulle wil hom doodmaak, hulle wil hom verskeur, hulle wil hom uit mekaar uitskeer, hulle het hom in Handelinge 14 al doodgegooi. Dis waar hy die openbaring van die wegraping gehad het. Maar hoor nou hierso, hulle wil hom uit mekaar uitskeer. Nou staan daar in ons Bybel, en toe daar een groot twis ontstaan het, en die gouverneur gevrees het, dat Paulus dier hulle verskeer sou word, het hy die soldate bevel gegee om te gaan, en om hom met geweld weg te neem, onder hulle uit, en in die kamp te bring. Daar staan dit in jou Bybel. Staan dit so, jylle gelees. Kijk maar. Hy gee bevel
gaan die soldaten gaan in, gaan haal Paulus met geweld uit onder hier die skare en bring hem naar die veiligheid van die kamp. Wat gebeur hier? Die soldaten gaan in met hulle spiese en hulle swaarde. Hulle maak letterlijk met geweld, met die autoriteit, met die gezag wat hulle het van die gouverneur. Niks keer die soldaat nie. Hy slaat vir hom 'n pad oop deur hierdie woedende skare wat Paulus wil verskeur. Hulle maak vir hulle pad oop na Paulus toe. Hulle omsingel Paulus. Hulle vat hom saggies en hulle bring hom tussen daai skare uit. En as iemand aan Paulus wil raak, dan is dit met geweld wat hy afgeslaan word en word daar 'n pad met geweld oopgemaak tussen hierdie gepeupel en gewil nie werk nie. Hulle is besig om te toitoi en hy vat hulle uit. En hy vat hom na die veiligheid van die kamp. Wat een type van die wegraping. Wat sê die Grieks? Nee, wat sê die King James? And to take him by force from amongst them to bring him into the castle. To take him by force from amongst them. Gaan met geweld in en gaan haal hulle, gaan haal vir Paulus tussen hulle uit. Gaan haal Paulus met geweld tussen hulle uit. Bring hom naar die veiligheid van die kamp, van die basis. Wat sê die Grieks? Die soldaten is kataban. Die soldaten kataban harpatsai. Die soldaten met geweld, auton, hom, ek uit, neson, tussen hulle. Hier staan letterlijk ook in Grieks. Soldaten met geweld, hom, tussen hulle uit. Gaal. Met geweld tussen hulle uit. Dis precies wat die woord harpagets om het sê. Die Heere Jezus gaan ons met briete kracht tussen die ongeredde mensen kom uithaal. Uit die begrafplaas uit, uit ons woonbier uit, bij die werksplek uit, waar ons ook al is, gaan hy ons, sy kinders, tussen die ander kom uithaal met kracht. As daar nie een wegraping is nie, verklaar net vir my die een tekst wat sê, dat hy ons met kracht en geweld gaan kom uithaal. Die laaste, voorlaaste een, 2 Korinthe 12, Paulus self, hoor hier so, in Handelinge 14 vers 19, het hulle hom gekruisig, gestenig, gooi hom dood met klippe, sleep hom uit aan die poort van die stad, en gooi hom neer. Die disipels staan, maak ringetje om hom, bid vir hom, die Heere stuur hom terug, hy het die openbaring gehad, hy was weg, doodgegooi met klippe, hy was weg, omdat hy een kind van die Heere is, is hy na die rechte plek toe. Nie soos die rijkman in Lukas 16 in die vlam nie. En in 2 Korinthe 12 sê Paulus, wat hy gesien het, hy sê, ek was weggeruk tot in die derde hemel. Ek was weggeruk tot in die paradijs. Ek was weggevoer, ek was weggeruk, ek was met kracht opgevat tot in die derde hemel, tot in die paradijs. Dit is makkelijk om te verstaan. Nou, sê Paulus ook sommer waar die paradijs is, want ons het dit nie geweet nie. Toe sien hy dit, nou skryf hy dit. Die eerste hemel is hier die hemel waar ons nou bly, hier die blauw lig wat ons sien. Hy is omtrent so 40 kilometer. As jy hoor is 40 kilometer gaan, gaat jy uit die atmosferiese hemel uit, dis die eerste een. Hulle sê, as jy dan daar is, is dit swart. Solank as jy hier bly, is dit blauw. As jy uit hierdie atmosferiese hemel uitgaan, as jy uit die atmosfeer uitgaan, is dit swart, nag, pikswart. Dan is jy in die tweede hemel, dis waar die sterre is, die planete. Ander kant die planete, ligjare, miljoene kilometers, biljoene. Ander kant die sterre, is die derde een, sê Paulus. Die derde een, daar waar die Heere is. Die ontoeganklike lig. Hy sê ek was daar. Hy sê ek het daar dinge gesien, ek mag julle nie sê nie. Sê, ja, in 2 Korinthe 12. Hy sê, maar ek is weggeruk tot in die derde hemel, tot in die paradijs. Wat sê die Grieks? How he was caught up into paradise. How he was caught up into third heaven. Wat sê die Grieks? Harpagenta ton triton uranon. Weggeruk met kracht, ton triton, die derde triton, die derde uranon hemel. Met kracht weggeruk. Wat sê hy? How he was caught up into paradise. Hoti, hoe? Harpage, met kracht weggeruk, eiston paradison. Dit kan jy self verstaan uit Grieks uit. Hoti, harpage, eiston paradison. Hoe dat ek met
kracht weggevoerd is, hij stond na die paradijson, na die paradijs. Met kracht weggerik. Paulus zei, ik is met kracht weggerik. Terwijl hulle my daar doodgooi met klippe, is ik met kracht weggerik tot daar in die paradijs. Verklaar voor mij die skrif, mijn vriend, als daar niet wegrapen. Ik sluit af, ik heb nog een paar minuten. Vier dingen gebeur. Oh, diezelfde Jezus wat gekruisig is, hij zei: kom weer, ik ga voor jullie plek bij Johannes 14. Dan kom haal ik jullie. Hij is niet een man dat hij zo lief nie. Hij gaat ons komen haal. Levendig of dood, hij gaat zijn kinders komen haal bij die wegvoering. Al die gereden staan eerst op. Daarna al die gereden wat nog leef, samen met hulle weggevoer, samen met Jezus, ons ontmoet om in die lucht. Paulus sê in 1 Korinthe 15, dit gaan met een verheerlikte lichaam wees. Hier die sterflike met onsterflike, hier die verganklike met onverganklike, een verheerlike lichaam. 1 Johannes 3 vers 1 tot 3 sê, ons weet nou nie wat ons sal wees nie, ons is nou kinders van God, maar ons weet die dag as hy verskyn, gaan ons aan hom gelijk wees, want ons gaan hom sien soos hy is. Ons gaan ook verheerlikte lichaam hê soos hy. Saam, saam opgestaan, saam weggevoer, saam met Jezus, saam. Vrienden, waarom het Jezus vanavond nog niet gekomen? Nie? Al die skrifprofesieën tot bij die wegraping is vanavond vervul. Als jij voor mij één skrifprofesie in hier die Bijbelboek kan brengen, ik leer graag, ik is net als psycho's, nog nooit te oud geworden om te leren, die vrouw, vrouw. Breng voor mij één skrif in hier die Bijbelboek, wat nog vervul moet worden voor Jezus, sy kinders gaan kom haal, is alles daar. Volgende een, en sy kom haal sy kinders, hoekom het hy nog nie gekom nie? Ek kry net een tekstvers in my Bybel, 2 Petrus 3 vers 9. Die Heere vertraag nie die belofte, soos sommige dit een vertraging ag nie, maar hy is langmoedig oor ons. Wil nie hy dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal gered moet word. Jy wat vanavond na hierdie woord luister, is jy al gered? Is jy weergebore? Weet jy van een oomblik in jou leven dat jy Jezus ontmoet het as jou verlosser en zaligmaker? O, weet jy van die dag dat jy as een sondaar jou sondes aan sy deurboorde voete kom bely het? Jouself in Jezus aan die kruis sien hang het, hy hang in jou plek daar. Here, wees my sondaar genadig. Reinig my, was my met die bloed, verlos my van my sonde, neem my aan as die kind, ek neem u as my verlosser, Here, red my, maak my die kind. Weet jy van so'n oomblik in jou leven, anders bly jy achter. As jy nog lewe as Jezus kom, bly jy achter, levendig achter. As jy dood is daai oomblik, as Jezus kom, gaan jy in jou graf bly, want hy wacht vir jou by die oordeelsdag. Is jy gereed? Vrienden, wat is die verskil tussen die eerste fase en die tweede fase? In die eerste fase kom hy in die geheim, hy kom haal net sy kinders. Die tweede fase kom hy, elke oog sien hom, hy land op die olijfberg, hy lever die slag, maar hy kom soos weerlig by die eerste. Hy kom, elke oog sien hom by die tweede, met sy heiliges op perde, Openbaringe 19. Hy kom soos 'n dief, dan kom hy allemaal sien hom. Hy kom haal net sy kinders, hulle staan op, helaas, hy maak hulle levendig. By sy wederkoms in Openbaring 19 maak hy dood. Swaard gaan uit sy mond, hy dood allemaal. By die eerste fase maak hy sy kinders wat dood is levendig. By die tweede fase maak hy hulle wat teen hom gerebelleer het dood. By die eerste fase kom haal hy net sy kinders. By die tweede fase kom maak hy oorlog. Ons kom daarby. By die eerste fase kom hy net tot in die lig. Ons ontmoet hom in die lig. By die tweede fase kom hy op die aarde land, Sagaria 14, op die olijfberg, en hy heers as koning vir 1000 jaar op hierdie aarde. Die eerste fase, die tweede fase, die verskil. Sy doel is om sy kinders te kom haal by die eerste fase, die belofte van Johannes 14. By die tweede fase kom hy om as die koning van kings op hierdie aarde te kom regeer. Die sesde punt, hy kom vir sy kinders. By die eerste fase kom haal hulle. As jy mooi die Bybel lees, ons kom nog daarby, by die tweede fase, dan kom hy saam met sy kinders om te kom regeer as koning. Twee fases in een hoofstuk. 2 Tessalonisense 2 vers 1. Die wegraping, ons vereniging met hom en die verskyning van sy wederkoms. In een hoofstuk. Twee fases in een vers. Titus 2 vers 13. Terwijl ons die salige hoop
is die een ons, dis die wegraping en die verskyning van sy heerlijkheid. Die salige hoop, die eerste fase, die verskyning van sy heerlijkheid, tweede fase. Weet u van Henog? Weet u van Henog? Ek moet ophou. Wat het met Henog gebeur? Hy is lewendig hemel toe. Is dit nie waar nie? Glooi dit? Glooi dat Henog lewendig hemel toe is? Of is dit nie vir God moontlik om sy kind lewendig hemel toe te vat nie? Een type van sy kinders wat hy gaan kom haal. Waar is Moses? Hy is gesterwe en God het hom begrawe, maar ons kry hom saam met Elia. Weet die van Elia? Hy is ook lewendig hemel toe. Elisa was een ooggetuie. Lewendig weg. Is nie vir God onmoontlik. Vir God is alle dinge moontlik. As hy een ding gesê, doen hy dit. Vriende, Jesus het gesê, hy gaan ons kom haal. Hy gaan sy kinders kom haal. Is jy reg? Kan hy maar kom? Of wacht hy nog vanavond vir jou? Is jy gereed? Ken jy vir Jesus? Ken jy vir Jesus? Alhoekom Jesus vanavond nog nie gekom het nie, iewers op hierdie aarde, moet een siel gered word, 'n minuut voor hy kom. Glo jy my? Wie is die eerste sondaar wat gered is na die kruisiging? Die een die langsom. Is die eerste een. Wie is die laaste een? Iewers op hierdie aarde, uit hierdie 8 biljoen mense, loop daar een sondaar, wat nog moet tot bekering kom, en dit gaan die laaste een wees, dan kom Jesus. Glo jy my? Glo jy my? Of gaan daar een tyd kom, wat mense nie meer tot bekering sal kom nie? Iewers op hierdie aarde, gaan iemand nog tot bekering kom, dalk nog talle oor die land op 'n oomblik, gaan tot bekering kom. Hulle gaan hulle harte vir die Here Jesus gee, en dit gaan die laaste wees, Jesus het nog net vir hulle gewag. Dan blaas die bassein. Is jy gereed? O, mag die Here jou help, dat jy gereed sal wees. En as jy nie is nie, vriende, dan weet jy na vanavond, die oornis lê nou by jou, jy moet jou keuse maak. Die Here gee jou genade. Amen. Vader, ek is so bly, ek is so bly, o, dat u ons nie in die duister gelos het nie. Nee, so groot gebeurtenis, u hang daar aan die kruis vir my sondes, en ek kan nie eers weet of dit vergewe is nie. U hang daar aan die kruis vir my en ster vir my sondes, u betaal die prys, en ek kan nie eers weet of ek eendag by u in die hemel gaan wees nie. Dis mos nie moontlik nie, Here, dat u 'n mens in die duister kan los oor so groot saak. Dis hoekom in die woord sê die gees self getuig saam met my gees, dat ek God se kind is. U wil nie hê, dis nie waar, dat 'n mens nie kan weet nie. In 1 Johannes 5 vers 13 sê, hierdie ding is alles aan ons geskrywe, dat ons kan weet, dat ons die ewige lewe het. O Here, as hier is sieles, wat vanavond nog nie weet nie, dan is het omdat hy of sy nog vir u nie ken nie. Dan pleit ek vanavond, vir die genade, dat so siel, u nie so siel sal laat voorbij gaan nie. Keer hulle voor, Here, laat die slaap maar vlug, lê maar struikelblokke, lê maar obstakels, soos ons sal sê, lê maar blokkasies in hulle pad, Here, wat hulle sal stop, wat hulle sal keer, wat hulle aan die voet van die kruis sal bring, dat hulle hulle lewe met u sal regmaak, dat u ons kan kom haal, sodat ons altyd by u kan wees. O, wat 'n heerlike voorreg. Ons loof en ons prys U in Jesus se naam. Dankie vir hulle wat vanaand weet, as Jesus kom, gaan ek saam. O Here, dat ons sal aanhou en moed hou en vashou en waak en bid om gereed te bly en gereed te wees. Ons vra dit in U naam. Amen.